wil vandag afskop met 'n reeks wat ek noem Herbou, Herstel, Hernu. En as jy die storie van Nehemia ken, sal jy weet waaroor die hele Nehemia boek gaan. Het gaan oor die storie van Nehemia wat 'n Jood is, wat eintlik voor die koning, heidense koning dien, en hy is sy skinker, is die skapbeheerder. En Jerusalem word in puin gelê, hy word ingeneem deur die Babyloniërs, die mure van die stad is verwoes, die ingang van die stad is vernietig, en Nehemia kry woord dat sy stad, en die stad Jerusalem, die stad van sy geboorte en die stad van die geboorte van sy voorvaders is in 'n pynloop, en dit raak hom so dat dit sy hele wese, dat die Bybel sê, Nehemia 1 vers 1, en toe ek hierdie woorde hoor, het ek gesit en ween, en ek het daarlang getreur, en ek het gevas en gebid voor die aangesig van God van die hemel. Gehoor van hierdie ding wat gebeur het, en hy is 'n Jood self, en hy dien nou vir 'n koning, by 'n ander koning in sy paleis, en nou hoe dit gewerk het ook, Nehemia was ook sy kapbeheerder, of hy het hom te dien, maar jy mag nooit in die koning se teenwoordigheid mag jy ooit hartseer gewees het nie. As jou emosies, die koning se emosies beïnvloed, dan kon die koning jou se muur laat doodmaak. So jy kan nie 'n afdag hê by die koning nie. Jy kan nie soos 'n maandag, blou maandag hê by die koning nie. By die koning moet jy altyd vrolik wees, jy moet altyd happy wees, al feit jy dit is hoe jy moet wees wanneer die koning is, want as jy die koning se emosies beïnvloed, dan beteken dit jy as 'n diensknegt of 'n slaaf is besig om die koning, so jy mag nie met die oë kyk het nie, jy mag hom nie emosioneel, jy moet altyd happy wees, en Nehemia verskyn voor die koning in hierdie tyd. En die koning kyk na hom en sê vir hom, wat is fout? Want hy sien, Nehemia is in 'n bad state. Hy sê vir hom, wat is fout, want jy is toch nie siek nie. En Nehemia besef, hier is dit nou. As ek wil nou maar die kans gebruik en vir hom vertel. En Nehemia begin, hy vertel vir hom van die storie van Jerusalem. En hy sê vir hom, die stad van my voorvaders, waar my voorvaders begrawe is, stad van my inkoms, Jerusalem, is vernietig. Die mure is omgeval, en die poorte is verbrand, en die koning kyk na hom, en hy sê vir hom, wat kan ek vir jou doen? En hy sê vir die koning, en hy besef vir die Here van want dit is heeltemal ongewoon, dit is nie, die koning sal nie dit doen nie, veral nie vir 'n slaaf nie. Nehemia sê, stuur my na Jerusalem, dat ek kan gaan, en die mure van my stad sal kan herbou. Die koning sit hom, en sy koningin sit langs hom, sy girl, sy vrou, sy prinsesie. En hy kyk na haar, en hy sê, dink jy, ons moet hom stuur? En ek dink daar is, in haar ook is daar hierdie gesindheid van die, ek glo regtig as ek hierdie gedeelte lees, hoe God, hulle goed gunstig was ook by die twee, en hy praat met haar, en hy sê, hoe lank sal dit jou vat, om dit te gaan doen? En Nehemia gee vir hom 'n sekere tyd, en hy sê, dit is hoe lank dit sal vat, om te gaan. En, in die konteks van hierdie storie, waar Nehemia was, en wie hy is, en die koning, was dit nou, pretty much nou al genoeg gewees. Ek weet, die koning het hom al klaar nie doodgemaak, omdat hy sad was nie. Die koning sê vir hom, okay, wat wil jy doen? Gaan dan en gaan doen dit. En Nehemia het baie boldness. En hy sê, as dit die koning as koning dit sal goed vind, sal jy nie vir my briewe skryf, wat ek saam met my gaan neem, sodat wanneer ek deur jou bure en die konings wat hier in die omgewing is, deur hulle lande sal trek, dat hulle my nie sal vasgee nie, dat hulle sal sien, dat jy het my 'n mandaat gegee om te gaan. En die koning sê vir hom, dit is goed, en Nehemia is nog nie klaar nie. Hy sê, sal jy my ook briewe gee, dat ek hierdie briewe kan neem na jou ambagsmanne, wat met hout werk, en met stene werk, sodat hulle vir my sal voorsien
vir alles wat ek nodig het om die mure van Jerusalem te herbou. Ek meen hierso, ek weet, gryp die puntjie en gryp die hand, nee. En hy gaan net all out en hy vertel vir die koning alles wat hy nodig het. En die koning stuur vir Nehemia met perde en met ruiters en met wagte, met hout, met ambagsmanne, met alles stuur hy hom en hy sê, gaan herbou die stad van jou voorvaders. Ek meen net geweldige guns wat ons sien. En hoe dit eintlik maar begin het met Nehemia wat gevas en gebid het en vir die Here gevra het, Here, want niemand anders was daardeur geraak nie. Dis interessant. Dis Nehemia se slaaf, die priesters en die leiers van Jerusalem. Ek weet, hulle is skepties, nee. Niemand worry nou meer oor Jerusalem nie. Niemand worry meer oor die stad nie. Hulle is al oor en hier is 'n slaaf, Nehemia, wat eintlik 'n ballingskap weggevoer is. En hy het 'n passie en hy het 'n hart vir om sy stad te herbou. Nou, dit klink verskriklik as jy nou Jerusalem ken, is Jerusalem 'n baie groot stad, maar die huidige Jerusalem soos wat daai tyd was eintlik nie so groot nie. Daar was Jerusalem. Natuurlik is die tempel die grootste gebou, soos jy daar kan sien. Lyk soos ons ou, as jy so ry na die Karoo, dan sien jy net 'n kerktoring, nee, heeltemal in die middel van die dorp, is net 'n kerktoring en 'n groot kerkgebou. So omtrent so wat daar, die tempel was daar in die middel, seker 'n kerkstraat gewees, en 'n paar huisies hier om. So die mure van Jerusalem was nie 'n geweldige groot taak gewees nie, maar hier is wat die probleem was. Hulle het al probeer om die mure van Jerusalem te herbou. En hulle sal dit opbou deur die dag, en dan sal die vyande kom, en dan sal hulle in die nag die mure net weer omgooi. En dan sal hulle weer die proses gaan, dan sal hulle probeer om die mure te herbou, en dan sal hulle net in die nag sal die vyande. So, die mure het omgelê, en daar was geen sekuriteit nie, inteendeel daar was net, Jerusalem was 'n oop stad gewees, wat geen, no defense, met ander woorde, mense kon gaan, daar is nog so prentjie van hoe dit gelyk het. Nou wanneer jy Nehemia gaan lees, sal jy sien hoe hy praat van die verskillende gates. Hy praat van the old gate, the fish gate, hy praat van the horse gate, the east gate en the sheep gate, en wat nog steeds vandag is van daardie poort is nog steeds daar, en dan so dan sal hy gaan en ons lees dat Nehemia het gegaan en hy het vir niemand in Jerusalem gesien. Hy het nie vir die Fariseërs, die Sadduseërs, die priesters, niemand wat weet nie. Hy het net gegaan en hy het gaan loop rondom die stad en op die mure, en hy het dit net gaan besigtig en gaan kyk wat het hier gebeur, wat gaan hier aan. En ek wil nie vandag bietjie presies daaroor gesels oor dit nie, maar daar is nog meer hoe die muur sou gewees het. Dit was baie dik mure gewees en dit was maar met klippe wat om mekaar gesit en ek weet nie, met klei of hoe ook al hulle dit gemaak het, met so dit strooi en klei gevat om dit te bind en dan het dit so gebou. So daar's Nehemia gaan besigtig die mure in die nag en saam met 'n klomp manne net deurgegaan. So dit so 'n idee te gee net van daardie tyd en van Nehemia. Nou hier is die ding van mure. Wat doen mure? Ons weet dat ons baie keer as ons praat met mense of as jy met die mure, jy moet die mure afbreek. Dis nie daai mure waarvan ek praat. Ek praat nie nou van daai mure wat jy moet afbreek nie, nee. Jy moet hierdie muur wat jy rondom jou lewe gebou het afbreek. Ek praat nie nou van dit nie. Want wat doen mure? Dink gou aan jou eie huis. 'n Muur bepaal ruimte. Dit gee 'n spasie. In my huis is daar mure wat bepaal hoe groot my huis sal wees. Ek het 'n muur rondom my erf wat vir my sal sê, dit bepaal my eiendom. Dit het te doen met eienaarskap. So 'n muur bepaal ruimte en dis die plek waar jy veilig voel. Dis die plek waar jy gemaklik voel. Wanneer jy by jou huis is, dan voel jy okay, maar ek is nou in my spasie. Dit is wat mure doen. Mure reguleer ook deurgang. Mense moet klim nie by jou huis deur die venster nie. Hulle kom deur die deur. Deur die voordeur of deur die agterdeur. Nou as hulle klokkie wees of wat ook al, hulle sal kom en hulle sal deurgaan. Jerusalem het nie meer kon nie reguleer nie, want die ou stede het so gewerk. As jy nou foto's sal sien van daai stad, het hy een gate gehad wat 'n hoofhek was waardeur almal sou beweeg het, meeste van die keer. En by die poorte sou daar wagte gewees het en daar sou mense gewees het van die stad en hulle sou besluit het of jy in hierdie stad mag ingaan of nie. Hulle sal besluit het of jy, as jy goedere sal bring, sal inkom
en of jy hierdie goedere mag verkoop in hierdie stad, en of dit sal goed wees vir die stad of nie. En dan moet jy taxes betaal het ook daarso. So as jy inkom en dan jy sekere goedere, en dan betaal jy ook daarso sekere belasting, sodat jy in die stad kan ingaan en dan kan besigheid doen, en soos. So daar was die hele tyd 'n ingang gewees en 'n deurgang gereguleer. Mure voorsien ook met beskerming. Nou anders jy gaan slaap en jou alarm is aan, dan jy weet dat hierdie mure is hier so om my te beskerm en my gesin te beskerm. So daar is 'n redelike belangrike rol wat mure in ons lewens en mure in ons huise voorsien. Dit stel ook grense, ek het daaroor gepraat, en dit bepaal eienaarskap. Maar al hierdie dinge kan ons sien vir Jerusalem en vir die Jode was nie daar nie. Daar was geen mense wat in en uitbeweeg soos wat hulle wil in Jerusalem. Daar was geen regulering gewees van deurgang nie. Daar was geen beskerming gewees nie. Daar was geen grense gewees nie. Geen eienaarskap. Want almal, dis nou one for all, almal kan nou maar kom en beweeg en deurgaan ensovoorts soos wat hulle wil. En veral vir die Jode, omdat die Jode as gevolg van die tempel en die heiligdom, die heiligdom en die mees heilige plek wat hulle so beskermend oor dit was. Vir hulle was dit 'n verskriklike ding vir die feit dat mense net kan inbeweeg en hulle almal wat nie Jode was nie as heidene gesien. So die heidene het nog net ingekom. So dit was vir die Jode 'n verskriklike tyd gewees toe die mure van Jerusalem ompas. Tot vandag toe word daar beklei oor die grense van Jerusalem. Besef julle daar's nog nooit vrede gewees nie. Die grense van Jerusalem word die hele tyd oorbeklei. Want daar's sekere groepe wat toe-eien en sê maar hierdie deel van Jerusalem is ons in en die Jode so of die Jerusalem sê en maar dit is ons grens, dit is die ou Jerusalem, dis waar die tempel was en dis die tempelmuur. So daar's die hele tyd 'n bekleierery en 'n geveg oor die grense, oor die eienaarskap van waar Jerusalem lê. Tot vandag toe is dit nog steeds so. So wanneer mure omval, en ek wil dit eintlik terugbring want ons praat ook oor ons eie lewens. Hier is die ding, ons kan nou kyk na Nehemia, maar wat gebeur in my eie lewe wanneer my eie mure soms omval? Wanneer mure omval, dan verloor ek 'n bietjie identiteit. 'n Verstaan van wie is ek werklik? Wat is ek? Wie is ek? Waarheen is ek op pad? Waarin vind jy jou identiteit? Een van die grootste probleme van ons samelewing vandag is dat mense hulle identiteit vind in wat hulle doen en nie in wie jy werklik is. Besef jy dat jy kan nooit jou identiteit koppel in wat jy doen nie, want môre kan jy iets anders doen. Jy kan nooit jou identiteit koppel aan wat jy het nie, want môre kan jy alles verloor. Jy kan nooit jou identiteit koppel aan wie jy ken nie, want môre is daai vriende nie meer daar nie. Jy kan nooit jou identiteit koppel aan jou assosiasie met ander mense nie, want môre kan dit nie daar wees nie. Jou identiteit kan alleen bepaal word deur een ding. En identiteit word aan jou gegee deur jou Skepper, deur jou Vader, want hy het jou gemaak met 'n doel en binne daardie doel vind jy jou identiteit. Ek het 3 kinders. Ek het 'n seun Thomas, hy dra my van sy naam is Thomas Johannes Dry. Of Thomas Heinrich Dry. Thomas Johannes mekaar. Thomas Heinrich Dry. Daar is 'n gedeelte van my identiteit en ook as gevolg van ons tweede naam, ons van, sal hy daardie identiteit ook verder dra as Dry. Maar my dogters, so sad soos wat ek dit wil erken, gaan eendag wanneer hulle 50 jaar oud is, seker ook trou. En ek gaan hulle 'n plekkie maak in my huis en hulle kan daar bly. Hulle gaan trou. En wie gaan gebeur? My dogters gaan 'n ander van teen aanneem. En sê ek het al reeds nie te doen nie, maar hulle gaan 'n ander van aanneem. Jy sê daarom sal 'n man sy vader sy moeder verlaat, hy sal sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Daar is 'n geweldige ding van 'n vrou wat haar identiteit ook kry binne in haar huweliksmaat. En dieselfde moes ek ook weer identiteit gegee het aan my huweliksmaat. Aan Sonnet. So die hele ding, ons is die hele tyd besig in hierdie lewe om te dink, wie is ek, waar is ek op pad, wat doen ek, en 'n ontdekking te maak van identiteit. In hierdie tyd was daar eintlik
die Jode identiteit verloor. Want die Here het nie. Daar was nou boundaries. En partykeer gebeur dit in ons eie lewens. Want wanneer hierdie mure begin omval in ons eie lewens, dan is daar 'n bietjie 'n verloor van wie ek werklik is. Daar's 'n verloor van identiteit. As mure omval, bied dit geen meer weerstand en gooi die tou op. Daar is geen meer grense nie. Ek weet nie of julle al hierdie stories gekyk het op TV van jy kry die mense wat ingaan in die huis in en dan werk hulle met mense wat noem dit hoarders. Ja. Het julle al gesien? Het julle al ek het gedog dis net 'n nice ding om Discovery movie van te maak, maar this is real. En daar's soveel mense, ek het ook wel miskien, daar is soveel mense. Jy weet, daai is nou 'n tipiese prentjie van iemand, he just let go. Hy het dit daarvan. Dit lyk amper soos 'n maandagooggend by ons huis. Nee, net voordat huisens terugkom. Daai is daar nie meer grense nie. Jy het net laat gaan. Dinge het nie meer sy plek nie. Dis net, we just put everything together. En daai is 'n tipiese prentjie vir my van hoe mense se lewens soms lyk. Want van buite af lyk dit soms nie so nie. Van buite af lyk dit, die mure bepaal ons die grense. Van buite af dan lyk dit soos een gewone huis. Ek het so 'n storie gekyk wat in Brittanje gehad het. Van buite af, dis 'n stunning huis, mooi huis, die opverdieping. As jy in die huis inkom, dan druk hulle daai deur so, dan kan as daar nie meer spasie nie. Maar van buite af lyk alles eenheids. En dit is so 'n prentjie van hoe ons lewens soms is. Ons eie lewens. Ons lewens lyk wanneer ons by mense is, en wanneer ek by die werk is, en by mense is, dan lyk alles net 100%, want alles in die buitekant lyk net so mooi. Die picket fences is geverf, en die tuin is mooi netjies, en alles lyk mooi. Maar eintlik binne is daar nie meer identiteit nie. Dinge val net uit mekaar, daar's nie meer plek nie, daar's nie spasie nie. En dis die plek, dis die tyd waarin ons onsself ook vind. In die lewe wat ons self vind. En die rede waarom ons onsself baie keer daar kry is, en dit raak baie algemeen is wanneer, is die ding wat ons doen, ons praat van uitbranding. Burn-out. Daar is tevore. Inteendeel, daar was nooit die woord gewees soos uitbranding. Hulle het dit eers later in die 1900 het hulle 'n ding geïdentifiseer, want mense het siek geword en mense het op 'n plek gekom wat hulle net opgee en hulle moes vir hulle naam en sê hulle kyk, you got burn-out. So dis nie regtig, dis nie 'n fisiese siekte nie, maar hy sal deur die fisiese, dit is 'n emosionele, psigiese plek waar jy kom waar jy eintlik op uitbrand. En hier is die interessante ding. Ons dink uitbranding het alles te doen met te veel werk. Dit het aanleiding daartoe en dit doen dit ook. Maar te veel werk is nie die hoofrede altyd van uitbranding. En ek wil vandag 'n bietjie in ons reeks wanneer ons praat van herbou, herstel, hernu. Dit gaan onmoontlik wees vir ons as iChurch of as 'n gemeente of met ons iConnect groepe om te droom oor ons stad en te sien dat ons stad herbou moet word. Of om te droom oor ons vriende en ons familie en te droom dat hulle hernu of herstel moet word. As dit nie hier met ons eie lewens begin en dat daar herstel en 'n hernu en 'n bou en 'n verstaan is van wie ons is in Christus. Want dit begin eintlik maar eers in die storie van Nehemia sê jy sien, die Here het eers met hom begin praat. Die Here het eers hom begin herstel. Daar was 'n moment gewees in Nehemia se lewe waar God met hom kom deel het en toe het die Here hom verder gebruik sodat hy kan gaan en aan 'n hele nasie herstel kan bring van identiteit. Mure kon herbou van hierdie so. So net gou. So vandag wil ek bietjie net met jou praat oor uitbranding, want of jy het al self op 'n plek gekom waar jy naby aan uitbranding is, of jy is tans op 'n plek waar jy voel jy is besig om uit te brand en dat jy eerder so gou as moontlik dit sal identifiseer. Of jy weet van mense, of jy ken mense wat op hierdie plek is van uitbranding. Want die ding is, dit begin met uitbranding, maar uitbranding loop oor na depressie. Dit is 'n effek, hy loop aan een en 'n ou verband met mekaar.
Die eerste teken van uitbranding is dat jy voel waardeloos. Jy voel, niks wat jy doen, is goed genoeg nie. Jy voel net die hele tyd waardeloos. Nou, daar is verskillende vorme van uitbrand. Jy kan fisies uitbrand, jy kan emosioneel uitbrand, jy kan uitbrand in jou verhoudings. Daar is verskillende plekke waar uitbranding in jou lewe kan plaasvind. Nou, wanneer dit kom by 'n gevoel van waardeloos is wanneer jy besef jy dat jy is jou grootste kritiek. Jy is you are your biggest critic. Jy is so hard op jouself dat niks wat jy doen gaan ooit goed genoeg wees nie. Dis altyd die begin, dis 'n goeie teken van waar uitbranding begin is wanneer jy jouself so kritiseer dat jy vir jouself eintlik sê ek sal dit nie kan doen nie. Ek is waardeloos. Ek is nie goed genoeg nie. Ek is nie ryk genoeg nie. Ek is nie mooi genoeg nie. Ek is nie sterk genoeg nie. Ek kan nie soos daai ou squats nie. Ek kan nie al daai goeders doen nie. Maar altyd voel jy dat iemand so jy is altyd besig om krities op jouself te wees. Want jy is jou grootste. En van daar af kom dan 'n plek van onvergenoegdheid. So as jy die hele tyd krities op jouself is, maak nie saak wat jy kry nie, maak nie saak wat jy het nie, dit sal nie genoeg wees nie, want dit het niks te doen met wat jy het nie. Dit het alles te doen met jou siege, oor hoe jy daaroor dink. Want dit gaan nooit goed genoeg wees nie. Want en hier is die ding, dis die probleem wat ons het in ons samelewing van vergelyking. I'm always competing en ek vergelyk myself altyd met ander. So ek kry myself in 'n groepie en as hierdie ene dit, dis gaan met ek moet dit en as iemand daar kom, ek moet dit en dat. En daar gaan altyd iemand wees in hierdie lewe wat vinniger, sterker, mooier, groter, beter, wat ek al aan jou in 'n area gaan wees. So jy kritiseer jouself, jy gaan op 'n plek kom waar jy voel maar jy het onvergenoegdheid. En onvergenoegdheid is 'n ding wat jy net harder nou probeer. Nee, so as jy onvergenoegd is, dan ek moet net meer kry, ek moet harder probeer, ek is krities op myself, ek vergelyk myself en ek voel I'm in the race but I'm behind. Almal voel op hulle daal, almal lyk so uitgesorteer, want die picket fences is geverf en die huis lyk mooi, but in the meantime, binne-in daai siege, binne-in daai persone, is hy net so verward, net so identiteitloos soos wat jy is, maar hy sal dit nooit vir jou wys nie, hy sal dit nooit vir jou sien. Jy sien altyd net die mooi deel. En hier is altyd simptome, vergelyking, om krities te wees op jouself, en om onvergenoegd te wees, van uitbranding. Hier is die ding, dit nie te doen met harder werk, of om te besig te wees nie. Uitbranding begin eintlik in die emosionele plek van, ek voel waardeloos. Die vraag is, hoe verander ek? Hoe word ek genees daarvan? Dis weer eens terug die plek van identiteit. Besef jy dat niks wat jy doen of nie doen nie, gaan God se liefde teenoor jou verander. Wanneer jou kinders stout is sê jy vir hulle, ek is nie meer lief vir jou nie. As jou kinders stout is, sê jy vir hulle, ek het jou nie lief nie, jy is stout. En as jou kinders nou oulik, dan sê jy ook, ek is so lief vir jou, jy is so braaf. Verander jou liefde teenoor jou kinders wanneer hulle goed of sleg doen, of presteer of nie presteer nie, nooit nie. So in ander woorde, ons dink, dat God sal my lief hê, wanneer ek net goeie goedes doen, en wanneer ek die regte dinge doen. God se liefde teenoor jou, maak nie saak wat jy reg of verkeerd doen nie, God se liefde teenoor jou sal nooit verander nie. My waarde en my identiteit word gesetel presies in die feit dat ek weet, dat God se liefde is onveranderlik. He will love me, because he loves me. Because he loves me, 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 because that's who he is. It's his identity. Dat is God is liefde. He cannot but love. Sy liefde vir my word nie bepaal oor my prestasie nie. Sy liefde vir my word nie bepaal oor hoe goed of hoe sleg ek hoef te wees nie. Sy liefde aan my is alreeds vasgemaak. So dit is hoe ek dit oorkom, hoe voel ek waardeloos? Moenie probeer om jou waarde te vind in dit, it's a moving target. Die enige wanneer jy jou waarde probeer kry in goed is wat die hele tyd verander, it's always moving. Die grens is heeltyd besig om te skuif.
So jy sal nooit jou waarde kan vind in dit. Jy moet jou waarde vind in wie jy is, in jou identiteit, en wie Christus jou gemaak het. You are my son, and you are my daughter, and I love you. And I will forever love you. Onderskat jou invloed, of onderskat dit wat jy doen. Jy het daar eintlik genoem, dat ons onderskat so ons lewens, dat ons voel altyd maar, dis eintlik genoeg, en veral met ouerskap. Een van die grootste redes, vir waarom ons skuldig voel, veral vir ouers, is dat ons doen die beste wat ons kan as ouers, nee. Ons gee ons kinders die geleenthede, ons probeer om goeie ouers te wees, ons probeer om reg te leer, maar daar gaan tye kom. En dit gebeur, veral as jy kinders op tieners word, wat hulle jou gaan teleurstel. Wat jou kinders verkeerde keuses gaan neem. Wat jou kinders jou gaan teleurstel. En wie wat doen ons dan? Ons vat daai en ons maak dit ons en sê, dis my skuld. Dis alles my skuld. Die feit dat jou kinders verkeerde keuses neem, is nie noodwendig jou skuld. As jy 'n goeie ouer is, en jy maak jou kind goed, en jy is besig om jou kind die regte waardes te leer in die lewe, en jou kind kom op 'n plek waar hulle verkeerde keuses neem, hoe op die aarde kan jy daardie verantwoordelikheid neem? Ons het verantwoordelik om ons kinders reg op te voed en groot te maak, maar ek kan nie die verantwoordelikheid neem vir al hulle keuses nie. En dit is net so met enige ander verhouding. En ons voel skuldig, ek sê, ek moes my kind beter goed maak, ek was 'n slegte ouer gewees. So my invloed in mense, my invloed in my verhouding, in my huweliksmaat, my invloed in my vriende se lewe. Ek moes 'n beter vriend gewees het. Dis my vriend is nou, kyk waar is my vriend? Ek moes eintlik 'n beter vriend gewees het. Kyk waar is dit? Ek was eintlik beter gewees het. So jy's krities op jouself want jy onderskat dit wat God jou alreeds aangebring het. Die derde ding wat gebeur wat tekens van uitbring is jy ooreageer op probleme of transformasie. Dit is die ding wat ons noem skopbrekers. Jou kar het 'n skopbreker. Die oomblik wanneer jou kar 'n pothole slaan of 'n handland, wat gebeur? Jou skopbreker gee vir jou daardie dat hy nie deeslaan op die diff en dat hy nie jou seermaak, jou engine seermaak of jou kar seermaak. Dis wat 'n skopbreker is. Met uitbranding is skopbrekers bestaan eintlik nie meer nie. Want as daar dit kan 'n klein pothole wees, die kleinste dingetjie of terugslag in jou lewe, voel dit of jou lewe nou uitmekaar uitspel. Gewoonlik vir mense wat op uitbranding is of dan aan depressiwiteit kom, is wanneer daar 'n probleem kom en dit kan 'n klein dingetjie wees. Weet jy wat gebeur? As jy ooreageer op hierdie ding. Jou kind doen iets stupid by die huis en jy die top go nie. Dit is eintlik 'n klein dingetjie. Maar waarom? Want jy ooreageer op dit. Jy ooreageer by jou werk, jy ooreageer in jou verhouding met jou huwelik, jy ooreageer in jou verhouding met jou kinders. Jy weet, die kar word gestamp deur jou vrou en ek weet nie, jy is so leid. Ooreageer jy op dit. Die probleem met dit is dat omdat uitbranding en die rede waarom ons ooreageer probleem is omdat ons baseer alles in die lewe dan op ons gevoelens. Die sielkunde sê, get in touch with your feelings. Dit is heeltemal reg. But you can never live according to feelings. You live according to the truth. So wanneer probleme in jou pad kom, hier is die twee dinge wat jy moet doen. As jy moet sê, wat is die waarheid rondom hierdie situasie? Wat is dit wat waar is en hoe voel ek daaroor? Wanneer jy op uitbranding of op die grens kom van depressiwiteit, enige ding wat jou pad kom, daar is nie skopbrekers nie, dan voel dit vir jou alles val in mekaar uit, maar eintlik in realiteit is dit 'n baie klein dingetjie. Dis van die waarheid, my gas is oor die waarheid sal jou vrymaak. Hy sê nie, jy weet, gevoelens gaan jou vrymaak nie. Feelings. Nothing more than feelings. Dis nie gevoelens wat jou vrymaak nie. Dis die waarheid. So vat 'n situasie en sê kom wat is eintlik nie so erg nie. Eintlik is dit 'n kleinigheid hier. Jy weet, identifiseer die waarheid in elke situasie. En ek verwaarloos my drome. Abdikeer my drome. Toe jy jonger was, toe jy op skool was, of wat ek al op universiteit, het jy die drome gehad.
van wat jy gaan doen, wat jy gaan hê, en waar jy gaan wees, en jou hele lewe. En wanneer jy kom, wat is die goede wat gebeur met uitbranding is, alles wat ek gedroom het, alles wat ek gesien het, ek verwaarloos dit. Ek leef nie meer daar. Ek leef nie met omdat ek leef, en ek staan op en ek gaan slaap, en ek gaan maar net weer die lewe, maar my drome het ek maar net prys gegee. Dus die eerste ding wat gebeur is, waar is my drome? En hoe verder jy wegbeweeg van jou drome, hoe verder jy wegbeweeg van dit wat jy gesien het in jou lewe, hoe groter word daar die spasie van ongelukkigheid en ontevrede. En dit is ook so dat ons baie keer drome het wat nie eers deel is van die Here se boksie of die Here se plan vir ons lewens. Maar die Bybel sê dat God droom oor ons lewens. Dat God het alreeds sy gedagtes oor ons lewens gehad. En wat sê die mense? Sê, don't burn out. Keep yourselves fueled and aflame. Romeine 12 vers 11. Ek wil gou afsluit met hierdie, net gou 'n paar om uitbranding in my lewe. Die vraag wat ek moet vra is, ek gaan eintlik maar oor fokus, nee. Eerstens die vraag is, wat is die kern van my lewe? So wanneer dit kom by uitbranding, hierdie is 'n paar kritiese vrae wat jy vir jouself moet vra. Wat is die kern van my lewe? Waarvoor staan ek op? Daar's 3 dinge waarvoor jy sal leef. Wanneer jy opstaan op oggend, is of jy leef net om te oorleef, so dit gaan net aan te survive. I just need to get through this day. I just need to get through this week. Ek kan nie wag om 'n vakansie te hou nie. Ek kan nie wag vir naweek nie, because I'm just surviving. As ek net hierdie, ek gaan net aan die maskertjie sit ek op en die huisie lyk pragtig, maar binne-in is dit besig om baie goed. En 'n goeie vraag om te vra, oor wanneer dit kom by die kern van jou lewe, as jy vandag die geleentheid kry om unlimited geld, tyd, resources, wat ek al te kry, wat sal jy doen daarmee? As ek nou vir jou sê, Rietjie, gee vir jou, jy kan checks uitskryf sodat jy wil. Jy kan gaan waar jy wil. Jy kan doen wat jy wil. Jy kan gaan bly waar jy wil. Wat sal jy doen? Sal jy vir iemand sê, my man, dis al waarvoor ek gewag het. Verstaan jy? Dis die vraag, is, wanneer daai goed nie jou limitations word nie, hier is die vraag, waar sal jy wees en wat sal jy doen? Wat is die kern van jou lewe? Waarvoor leef jy? Die tweede een is, wat is die karakter van my lewe? Karakter is 'n baie interessante ding. Want karakter is iets wat wie ek is in my wese. Dit is amper soos die vrug van die Gees. Dis daardie deel van my wat na vore kom wanneer dit moeilik gaan. Dis daardie deel wat na vore kom wanneer ek alleen is. Dis my gedenk, my gedagtes wat niemand kan sien nie. Karakter het alles te doen met hierdie gedeelte. Maar wat is die karakter van my lewe? Ek gaan volgende week gaan ek daaroor gesels. Volgende week gaan ek spesifiek praat oor hoe bou ek skokbrekers in my lewe? Hierdie skokbrekers wat nou, wat ek lees van, hoe maak ek seker dat daar skokbrekers in my lewe? Die Bybel praat eintlik baie amazingly oor dit, sodat ons nie kan kom op 'n plek waar ons self op uitbranding vind. Wat is die kunswerk van my lewe? Wanneer dit so mooi is. Kunswerk het te doen met dit wat jy na buite toe leef, dit wat jy doen. Jou kinders is die kunswerk van jou lewe. Hoe jy in jou verhouding met jou vrou, met jou man leef, dis die kunswerk van jou lewe. Hoe jy ander mense hanteer, kunswerk van jou lewe. Jou verhouding met God, jou verhouding met mense, jou verhouding met jouself. Wat is dit? Wat openbaar word. So wat is die kern? Wat is die karakter? Wat is die kunswerk van jou lewe? Wat is dit wat jou lewe produce? Ephesians sê dat ons 'n regte lewensfokus moet hê. I ask God to make your eyes focused and clear so that you can see exactly what it is that He is calling you to do. Besef jy dat as jy ooit gewonder het waarvoor jy in hierdie wêreld is, dat daai antwoord alleenlik en primêr sal wees by jou skape. Ons het al daaroor gevra. As jy wil weet maar wie is ek, want is ek op pad, waarvoor is ek geskape?
Dis net die Here wat eintlik daai antwoord vir jou kan gee, because He created you. Daar was 'n purpose toe hy jou geskaap het. En voordat jy intendeel jy die asem in jou gehad het, en voordat het hy jou gevorm rondom daardie doel wat hy vir jou lewe het. En dit is hoekom ons verhouding met God so krities is in ons eie lewens. My verhouding met die Here het nie net te doen met om seker te maak ek ken hom sodat ek eendag in die hemel saam met hom gaan wees. My verhouding met God het gaan oor die nou. Dit gaan oor ek wil God se stem nou kan hoor sodat ek weet wat is my doel nou op aarde sodat ek bruikbaar kan wees vir hom en vir sy koninkryk nou. En nie net om te weet, okay, maar ek ken Jesus, so ek kan aangaan met my lewe en ten minste wanneer hy kom en wanneer hy my kom haal, dan is ek met hom nie. Nee. So hoe leef ek nou? Wat is die kunswerk van my lewe vandag? Hoe leef ek vandag? En herstel en herbou en om te hernieuw, begin altyd eers hier, begin my eie lewe, begin my eie gees, verandering wat hier plaasvind. Die regte lewensfokus, fokus op liefde, dit is die grootste prioriteit van die lewe. Hy wil sê, without love I am useless, I'm a nobody. As ek klaar oor gepraat, God het jou lief, omdat hy lief is. Fokus op liefde, dit is die grootste prioriteit van jou lewe. As jy wil weet wat om te fokus, as jy weet wat is die kern van jou lewe, as jy weet waarvoor jy moet lewe, hy wil praat van liefde. So dis. Hy sê so mooi in Korintiërs, hy sê, Here in ons naam het, in u naam het ons duiwels uitgedryf, ons wonderwerk en ons het siekes genees, nee, hy gaan weg, maar ek ken jou nie. Waarom? Want as jy nie die liefde het, word jy net 'n klink in die salon. Al het jy die vermoë om mense engele tale te spreek en al die gawes, maar jy het nie die liefde nie, dan beteken dit eintlik niks. Jou lewe vloei vanuit jou verhouding met God. En jy die God liefde met jou hele hart sien en verstaan. En dan jou naaste soos jouself. Die kern van die lewe vloei uit jou verstaan van wat liefde is. En nie die verstaan net dat God het my lief en ja, maar die feit dat jy met God terug lief het. En die feit dat daardie selfde liefde waarmee jy God jou lief het, en daardie liefde aan jou medemens die naaste. So, fokus op liefde, dis die grootste prioriteit van jou lewe. Fokus op tyd, dis die grootste prioriteit van liefde. Jy kan nie sê, ek het lief, maar jy koppel nie tyd daaraan nie. Fokus op tyd, dis die grootste prioriteit van liefde, vra ook vir tyd. Dit wat vir jou die mees belangrikste is, dit waarin jy ook dan die meeste tyd gaan spandeer. Is dit nie so? Kyk op die gedaan. Dit wat die kern is van jou lewe, dit wat vir jou die mees belangrikste is dit waarin jy ook die meeste tyd sal spandeer. Die vraag is, hoe spandeer jy jou tyd? Want fokus op die nou, dis die grootste prioriteit van tyd. Die nou. Waar is jy nou? Ons leef of in die verlede, of ons leef soms ver in die toekoms, van wat nog gaan wees, of wat nog moet gebeur. En die oomblik wanneer ek so begin leef, then I'm out of touch met die nou, met wie ek nou is, en waar ek nou leef. Make the best use of the time, despite all the difficulties of these days. Never tell your neighbor to wait until tomorrow if you can help him in the now. En jou verhouding met God, in die proses wat ons praat van herstel, herbou en hernieuw, is dit so belangrik dat you will be mindful of the now and who you are in this present moment. Ons het verlede week gesels oor 2018 en die genadejaar van die Here. En ons vertrou regtig dat hierdie jaar 'n incredible jaar gaan wees vir elkeen van ons. Die woordjie af wat beteken nuwe seisoen, nuwe begin, die einde van 'n vorige bedeling en die begin van 'n nuwe bedeling. So maak jouself gereed. Want wanneer jy kom op 'n plek wanneer dit kom herstel nie om te verstaan dat God gaan eers begin by jou. Wanneer dit by praat oor die nuwe, He will always start with you. Dit sal altyd eers hier met jou begin. Ek verstaan van wie ek is in my identiteit en my verhouding met God. Want die lewe vloei uit daardie verstaan. So ek is eintlik so opgewonde oor hierdie jaar, oor wat die Here nie net vir ons hier gaan doen, vir ons uitgenooi groepe gaan doen, maar wat die Here vir jou spesifiek gaan in jou eie lewe. En hierdie jaar het nou weer afgeskop. Miskien is jy op 'n plek waar jy sê, wel, verlede jaar, solank hierdie jaar net nie is soos verlede jaar. Dat jy nie kon wag dat die vakansie gaan begin. En die vraag is
Hoe identifiseer ek dan uitbranding in my lewe? Hoe identifiseer ek wanneer ek deur daai emosionele goedes in my eie lewe gaan? Want baie keer kom ek agter eintlik te laat. Baie keer is ek al reeds in hierdie dinge en ek sal serieus onvergenoeg en ek leef al reeds vir verkeerde dinge en ek kritiseer die hele tyd alles wat ek doen. En ek is die hele tyd besig om myself te vergelyk met almal en ek voel nie gelukkig en ek voel ek het my drome al prysgegee en ek leef nou maar net om te bestaan. Nou die 3 dinge waarmee jy sal leef, die een is vir oorlewing, die tweede een is vir sukses. Net om te leef is I just want to make it, I just want to be somebody. En die laaste een is om te leef met 'n doel, om te verstaan wie ek is in Christus. Te weet dat die Here het my geskape met 'n amazing roeping en doel in my lewe. In the process